aangenome kinders kry romantiese idees oor hoekom hulle opgegee word vir aanneming, maar ek moet sê, ek het nooit sulke romantiese idees daaroor gehad nie, want ek kon uitwerk dat as iemand hulle kind weggee, dan het hulle waarskynlik goeie rede gehad daarvoor en was hulle waarskynlik in haaglike omstandighede of wat ook al die geval mag wees. En sy het 8 kinders gebaar in 10 jaar. Ja, waarvan sy 5 weggegee het. En dit was interessant om met haar te praat. Ek het 1 keer met haar gepraat. Ek vertel julle, want dit was my so persoonlik geweest vanaand om dit te hoor. En ek het net 1 keer met haar gepraat op die foon. Ek het haar gebel. En ek het vir haar gesê, ek is bly om jou in die hande te kry. En ek wou graag net vir jou 2 dinge vertel. En dit is 1, ek wil vir jou dankie sê dat jy my nie doodgemaak het in jou maag nie, want ek is baie bly dat ek gelewe het. En tweedens wil ek vir jou dankie sê, omdat jy my weggegee het, want ek het fantastiese ouers gekry. So baie dankie dat jy altyd daai dinge gedoen het. Totsiens. En ons het mekaar nooit weer gesien. En dat ek julle sê, dat ek stap buite die teater rond in my stukke. Ek kan nie kyk hoe na mense nie. Die akteurs speel die tye en ritmes verkeerd en gehoor is dit in verpunt. En piep gaan jy sê, ek wil nie so plek. Dit is net vermoed. So ek kan nie. Ek het 1 keer toe ek jonk was het gekyk staan so, laai! Toe besef ek is mense om my, want die cues is nie vinnig genoeg nie, jy weet. So ek stap buite die teater om en dan luister ek by die deur, waar is hulle? En as ek kan hoor hulle hoort omtrent nou hier te wees, pragtig, daar is hierdie dag, dan weet ek die pleis op ritme. En as dan verkeerd, dan weet ek, hier skap. Dan hol ek die lugte toe en ek sê, hulle reg, hulle sê, my nie is alles van die oog. Vat ek hier aan. En 5 uur het ek reg om Graamsstad gestap. Van een kant tot die ander kant. Ek sweer, elke aand, dit was verskriklik. Maar nietemin, en toe het ek en Karen vir jare probeer om dit te laat maak in 'n drama. En PG het vir my die beste raad gegee ooit, wat ek ooit ontvang het as dramaturg in my hele lewe. Hy het vir my gesê, moenie worry oor al daai tematiese slim goede krap. Hy sê die akademici sal dit uitwerk waaroor jy geskryf het. Wat jy doen, is jy worry dat daai karakter met goeie rede opkom en afgaan. Dis al. En dis wat ek my hele lewe lank gedoen het. Ja. Almal weet wat gebeur het van na die Nasionale Party aan bewind gekom het in 1948. Toe gebeur, ek sal julle opsom in 1 paragraaf. Toe gebeur apartheid, dit was sleg en die Afrikaners is dose. Klaar. Dis die storie. Clear. Hulle is tronke toe en daar was een nice ouens, sy naam was Breitenbach. Dis dit. Okay. Dis die 60s en 50s en 70s van Suid-Afrika. Opgesom in 'n neutedop. En almal ken dit. Hulle gaan so nie nog 'n storie oor hoe sleg ons was in apartheid nie. Maar niemand as jy regtig vra, kan vir jou enige detail vertel wat het eintlik gebeur van 1914 tot 48 nie. Wat was die eintlike geskiedenis van die Nasionale Party? Waar het die kerk gestaan? Hoeveel mense weet byvoorbeeld vandag van my kykersgetalle? Right? Die 450.000 mense wat hierdie show gaan kyk op 'n Dinsdag aand. Hoeveel van hulle weet dat die NG Kerk het in die 20er jare die synode briewe geskryf wat hulle dominees verbied het om enigsins politiek aan te spreek, omdat hulle enigste doelwit was, is om siele te red, het sy brein wit of swart. Hoeveel mense weet daar was 'n swart NG Kerk? So dacht nee, wag, hier is nou interessante goed aan die gang hier. Kom ons gaan verstaan dit 'n bietjie beter deur die lewens van 4 ouens wat haaglik jong, arm na die boereoorlog, werk die myne, maar hoe hulle 4 lewens dan heeltemal verander oor hierdie tydperk van 1914 tot 48. Een gaan in die koerant besigheid in, ander word politikus, ander word 'n verregse AWD Bourbon tipe ou, ander en so gaan hulle almal deur hulle lewens en hulle kry vrouens en hulle kry kinders en dis 'n hele familie sage deur hierdie tydperk. Want dit vul daai gat dan in vir my, want dit is in die stad, nie op die plaas nie. En dit is 'n periodestuk. En Joshua wat ook Donkerland geregisseer het dit geregisseer. En ons het ook geld by die DTI gekry daarvoor. En ek moet julle sê, dis fenominale stuk werk wat hy gedoen het hier. En ek dink nie julle het al ooit sulke periodewerk gesien in terme van stelruimtes en kostumering op Suid-Afrikaanse televisie nie. Dis verstommend wat hy
ons daad, en dan tik ek doen baie navorsing op die internet. Tik jy enigiets Engels in. That is too solid flesh wood. Kom jy net so ver. Rish, al die quotes van Shakespeare, daar's hulle. Enigiets in Engels. Swat, daar's dit. Afrikaans. Soek die op nee, okay. Soek shit. Nee, niks nie. Niks. En wat ek vir mense probeer sê is, want ek is I'm a technophile. Ek's mal oor tegnologie. Okay. Is dat of julle nou daarvan hou of nie. The cloud is the future. Dit is sekerlik so seker as wat jy nie jou geld moes belê het in ossewaans en carriages in 1910 nie, van karre was op pad. Okay? Dit is die einde van papier uitgee. Dit maak klaar. En as ons nie as Afrikaans kultuur, ons Afrikaanse woorde op die internet kry, waar hulle in IJsland met 'n druk van 'n knoppie net so in die hande gekry kan word nie, gaan ons saam met die klippies van Donkerland uiteindelik in die gras van Darkest Africa verdwyn. So ons moet daar gesit word om in die global memory van die wêreld en deur die global memory van die wêreld onthou te word, of ons sal vergeet word